Hallo en welkom hier by Farm Space, reg? Ek kuier saam met Simon Hughes hier by Serpret Bramane. Hy sê elke dag het ek met Simon kan gesels nie. Ons gaan bietjie by hom hoor wat maak Serpret Bramane spesiaal? Waarom moet jy wees? En ja, kom ons praat bietjie genetika. Luister saam. Simon, hoe gaan dit? Goed met jou, Dennis. Ja, baie goed, dankie. Simon, jy kom al lank pad met die Bramane, al 'n ewigheid. Langer as wat ek oud is. Hierdie Serpret Bramane veiling, wat maak hom spesiaal en anders? Hoekom kan die ouens met vertroue môre na toe kom? Dennis, ja, Jan het in 1980 begin, so hy is al 44 jaar aan die gang met sy telings. En hy het uitstaande genetika. Hy gebruik nou die beproefde genetika wat vir hom werk. En dit vat jare om dit reg te kry, om die regte beeste te maak, om verder te kan teel. Ja, ek het ook, Jan het ook vir my gesê, as hy gaan bulle koop, hy gaan soek en gaan saad soek, dan maak hy seker dat dit hy koop, kom uit goeders wat werk. Hy kyk na die koei, hy kyk na die nageslag, en self dat die ou wat môre hier kan koop, kan die selle kon doen met hierdie lot 30, wat ook daai beproefde genetika as beproefde dier is, en dit is 'n type dier waarmee nie 'n fout kan maak. Ja, Dennis, hy dogters op die veiling. So, jy weet, soos Jan altyd gesê het, jy weet, koop beproefde goed. En dis die goed wat vir jou werk. Ja, goed as wat jy weet gaan jou kudde vorentoe vat. Absoluut, ja. Absoluut. Hoekom gaan raai, as jy kan weet? Nee, hoekom moet jy raai as jy weet? Ja, Samuel, ek wil gaan op die vrouwens gaan kyk. Jy is ongelooflik baie pakkies wat die ouwens uitkyk. Ongelooflik baie 3-in-1's, ek dink ons gesê 20, 3-in-1's. Dit is eintlik speciaal, ons kry het nie elke dag. Het sê ook iets van die vrugbaarheid van die kudde. Maar kom ons gaan staan gaan op die vrouwens, dan kyk ons gaan wat hulle sê. Simon, ons staan hier by die dames, hele klomp 3-in-1's moederlyne wat soos hulle sê, een verskil kan maak, maar as jy kyk na die, dit wat langs hulle staan, dit is bitter speciaal. Ja, Dennis, die kalle sê vir jou, hoe teel die koei? Dis die voordeel van die 3-in-1. Jy weet, sy verkoop met 'n speenbare verskalf of 'n bulkalf. En sy is weerdragtig. So, jy koop beproefde goed, jy kan sien wat jy koop. Jy koop 'n koei op die kalf wat langs haar loop. Ja, en as ons so kyk, hy kyk lot 9, lot 11, en dit is die standaard, lot 12, kyk hier die standaard van die colors wat hier langs hulle ma staan, en dis wat mense wil sien, weet, 'n kalf wat beter as die ma lyk. Absoluut, absoluut. En dan moet jy ook kyk na die melk. Ja. Jy weet, dit sê vir jou die melk, kyk na die eiers en spene. Kyk jy saai van die kalf en sy drink nog steeds. Absoluut. Dit is ongelooflik. Ja. Saai man die ouens wat môre ook kan koop wat dalk net 'n Bramaanbol vir kommersieel gebruik, daar is van hulle ook beskikbaar. Dit is definitief die ouens moet kom kyk daarna. Absoluut. En die stoetdeelers kan amper nie hier verby loop sonder om te kom kyk, nee, of te kom koop. Hier is onder andere lot 4. 'N jong bul met baie potensiaal wat baie goed gedoen het laas jaar op Parys se skou. En hier is onder andere lot 15, hier is bulle vir almal. Ja. Hier is medium raam bulle, hier is medium plus bulle, maar dit gaan oor vleis. En dit was Jan se beginsel nog oor die jare. Hy teel vir vleis. En hier gaan julle dit môre kry. Ja, dis reg. As dit nie produktief is nie, is dit nie hier nie. Net so. Simon, baie dankie. Ons sien môre en kan nie wag om te sien wat gebeur nie. Dankie, Dennis. As jy maak seker, as jy nou nie gehoor het nie, hier is twee ander onderhoud wat ons doen. Een met Carla en een met Jan. Serfontein, maak seker jy gaan kyk daai twee. Ons gaan vir jou die links hier sit van daai twee, dat jy daai twee ook gaan kyk. En dan kan jy sien hoe Jan al die jare nog teel. Haag op my kamera. Teel, selekteer en seker maak alles op hierdie plaas is produktief en is deel van die ekonomie van die land. Tot die volgende keer, totsiens.